Vriende, hierdie tyd van vandag, vandag is Pinkster. Pinkster is die naam, die Griekse woord Pentakostes, wat in die Bybel genoem word, die 50ste dag na die hemelvaart is vandag. Vir die Afghani opstanding is vandag. En nadat Jesus opgestaan het, 40 dae het hy opgevaar die hemel toe, he. 50 dae is die gees uitgestort. Dit is vandag. En die Grieke, die Griekse Bybel praat van Pentakoste. Pentakoste beteken die 50ste dag. Nou voor Christus, voor die kruisiging, en die Jode het die dag opgevier, die Pentakoste is die 50ste dag. Want daai vrydag, die donderdagavond om ons paasfeest gehou. Dan was die vrydag is in die sabbat. Dan het hulle begin tel op daai sondag. Het hulle begin tel die 50ste dag was ook vandag gelees. Nou hou hulle hierdie fees. Nou op hierdie fees, daai 50ste dag, het al die mense maar by mekaar gekom, waar hulle by mekaar gekom het. En die christene, die disippels, het weer in die boer vertrek by mekaar gekom. Want dit was 'n vertrek wat hulle baie gebruik het. En hulle het in die boer vertrek het hulle nou hierdie fees gevier. Gewoonlik was dit in die oes fees, lande wat geoes is, en hulle het geëet en gedrink en gekuier. En hier in die boer vertrek het daar iets gebeur. Nou ons aanbid 'n God wat anders is as al die afgode van die wêreld. En hierdie gebeurtenis is nog 'n uitsondering. Nou voor hierdie dag, as jy 'n God wil gaan aanbid, het jy na 'n hoogte toe gegaan of na 'n berg toe gegaan. Wat die psalmdigter wat sê, ek rig my oë op na die berge waar van my hulp vandaan kom. Die tempel wat ook op die berg Moria gebou is. Maar op hierdie dag, kom ons lees dit daar in Handelinge 2. Ja. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. Dis in daardie boortrek in Jerusalem. Skielik was daar 'n geluid in die hemel soos van 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Vers 3. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Die gelowiges wat daar gesit het, het iets soos vuur gesien. Het almal gekom en almal is met die Heilige Gees vervul. En hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees het aan hulle gegee om onder sy leiding te doen. Hier is die eerste keer wat hierdie goed gebeur. En onthou jy dat Jesus gedoop het, het die Gees ook soos in die sigbare vorm het die God afgekom en op Jesus gekom. So dis die eerste keer wat dit gebeur. So, maar dis vreemd. Dis vreemd, hè. Dis geluide en die koers se vuur af en die Gees kom op elkeen wat daar teenwoordig was. Nou hierdie is uitsonderlik vir die Christendom. Die gode wat die mense aanbid, word nie die aanbidders deelagtig nie. Hierdie is uniek. Hierso sê God, ek word deel van julle. Ek word deel van julle. So wat gebeur met die mense? Hulle begin praat soos die Heilige Gees het aan hulle gegee in ander tale. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Hulle praat nie van Suid-Afrika nie, maar hulle sê al die nasies onder die son, né? Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. Daar het 'n klomp ander mense bygekom. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe dit het nie. Hier sit klomp mense. Daai jare was daar baie ander nasies wat die Joodse geloof aangeneem het en op daai stadium toe drom al hierdie honderde nasies, ek gaan nou die name noem. Kom ons lees verder vers 7. Verras en verbaas sê hulle toe.
Die mense wat daar praat, is toch allemaal Galileërs. Dis nie die disippels. Hoe hoor elke van ons dan sy eie moedertaal, die Perse, die Medeërs, die Elamiete, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea, Kappadokia, Pontus, provinsie Asië, Kanaan, Frigië, Pamfilië, Egipte, dele van Libië, Omsirene, dis na Afrika, dan Afrika, as Libië, Omsirene, mense uit Rome, Jode, sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers, Arabiere, ons hoor in ons eie taal praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hoe my derde geest het gevolg, hulle allemaal was verbaas en in die veld geslaan, partij het mekaar gevra, wat kan dit toch beteken? Ander mense het gesê, het gespot en gesê, hulle is dronk. Dis die twee type reaksies wat jy kan kry, vandag gaan kry onder honderde mense, as jy die goed van God deel, die wonderwerke, die goeder, die mysterieuse goeder, en dan mense twee reaksies, hulle sê, wow, of hulle sê, ach, jy is simpel. Hulle is dronk, wat het al, dis die twee reaksies wat jy kan kry. Maar die feit van die saak is, ons aanbid een mysterieuse God. Net soos die maagdelike geboorte, net soos die opstanding, net soos die uitstorting van die geest, ons verstaan dit nie, ek verstaan dit nie, maar is God wat doen, nou op waar van ons. Die vraag is, hoe moet ek dit vandag verstaan, wat moet ek vandag daarvan maak? Hier, want vandag sit, die so in Skemerberg in die gebouw, wat moet ons vandag daarvan maak? Jy sien die ding is, die mens leef een baie selfsugtige bestaan. Die mens, allemaal van ons, word groot op een baie selfsugtige manier. Dit is nou hoe die wereld is, en die wonder wat gaan jy word as jy groot is, die wonder hoe ouwe sê jy, jy moet opereer word as jy groot is, of wat ook al. Maar ons is allemaal bezig om vir onszelf een naam te maak. Ons is bezig om met iets te word, een groot ding. Nou ek sê dit is, ons is allemaal bezig om te iemand. Jy is bezig om te iemand. Jy wil betekenis vir jouself gekry. Nee? Met ander woorde, jy is bezig, jy wil belangrijk wees. Jy wil erken word. Jy wil aansien hê. Dit is maar hoe ons is. Jy wil erkenning kry, jy wil deel wees van iets, van een familie, van een groep, van een dorp, van een belang, jy wil betekenis kry. Dis ons is. Maar as jy nou hierdie incident wat ons gelees het, dan maar kyk, die oomblik toe daai mense gees vervul geraak het, en daai selfsugtige aard van hulle verander. Hulle het in ander mense se tale begin praat. Nie in die eie taal, as jy self daar is, praat in jou eie taal. Hulle het ander mense, hulle het hierdie ding verander. Nou kom ons, gaan net een stukkie terug wat in Handelinge 1 vers 8 is gebeur. Daar staan Handelinge 1 vers 8, staan daar. Maar jy sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in julle Judea, en in Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Met ander woorde, as jy die Gees ontvang, en jy Heilige Gees kom oor jou, en jy raak die Gees van God jou agter, dan verander daai selfsug van jou in een diensbare aard, dan word jy terwille van mens. Maar! Dan begin jy in ander mense se tale met hulle praat. Ai! In hulle dialek, wat hulle verstaan, wat hulle wil. Nie meer uit jou eie oogpunt uit, nie. Dan begin jy ander mense se dinge raak sien. Die woorde gedeel,
getuienis van God se storie. Sy storie van ons selfsugtigheid, sy storie van liefde en onverwaarlike liefde, sy storie van gees en seën om geoffer te word, sy storie van gee vir ons ewige lewe, sy storie van gee vir ons alles wat ons wil hê. Met ander woorde, in hierdie goed is nie haalbaar op sigself nie. Hierdie goed is bo jou kragte. Dan wil die gees gebeurig kom en jy sal krag ontvang. Dan sal jy die getuie kan begin word ter wille van ander mense. Nie meer ter wille van jouself nie. Jy weet, jy is ok. Dan begin jy om 'n hulp te wees. En die grootste van alles, jy begin om betekenis te gee vir ander mense. Daar is baie mense in die Bybel wat nie so opgetree. As jy deur die Bybel lees van Genesis af, dan sien jy daar's baie mense, byvoorbeeld ek noem nou net 'n paar. Eerste een is Eva. Onthou, toe die slang by haar gekom het, toe sê hy vir haar, luister, as jy van daai vrugte eet, dan sal jy betekenis kry. Dan gaan jy iets word. Dan gaan jy iemand word. En sy het gedink, ja, ek wil iemand weer, ek wil iets wees. Sy het hierdie begeerte gehad om self verryking toe te pas, om iets in iemand te wees, maar nooit te kom. As ons dink dan, hier is nou 'n spelfout, geen wil my spelfout, dit moet Jakob wees. Nou moet ons twyf, ne? Dis, Jakob, onthou jy dat die Jakob gebore is, ne? Was in die tweede, van die tweede was in die tweede seun, want toe hy nou groot is, moes Esau ons die eerstgeboorte reg kry, sy pa moes vir Esau gesê het, maar Jakob het gaan heel met sy ma was op skerp, en hulle twee saam geheel, en hulle twee het Esau sy eerstgeboorte reg gesteel, om met iemand en met iets te wees, en hy het Jakob gedink, as hy die eerstgeboorte reg het, dan sal hy die lewe van opgaan en aangaan. En die teendeel het gebeur, hy moes vlug vir sy lewe, en toe hy daar gevlug het vir sy lewe, en sy oom Laban hom lekker ingedoen, en hy die verkeerde vrou gekry, al op hy mens keer voor daarvan. Maar hy was so sonder die gees gewees. Later, toe hy gees vervuld raak, het hy sy broer tromp opgeloop en sê, luister, ek is die wat jy goed gedoen. Toe hy het gesê, hy het die fout gemaakt. Nog iemand wat ek aan dink, is koning Saul. Koning Saul wou net belangrik wees. Hy wou net die grootste koning wees. Hy het niks omgegee vir iemand nie. David was byvoorbeeld 'n jong seun wat voor hom groot geword het. Dit was sy seun se beste pel. Dit was die man ou wat sy weermag gered het. Dit was David het baie dinge vir hom gedoen. Maar dan wil ek David sommer doodmaak omdat David hom bedreig het. Hy het geweet David is die geseënde van God, die gesalfde van God wat koning gaan word. So hy, koning Saul, was net so selfsugtig gewees om vir hom 'n naam te maak. Om 'n iemand te word. Eerste koning van die Jode, eerste koning van Israel. Belangrik. Nog iemand wat ek aan dink, is koning Herodes, koning van die Jode in Jesus se tyd. Toe hy hoor, daar gaan 'n nuwe koning gebore word, toe laat maak hy al die babietjies dood. Hulle, sy eie landse mense, maak al die Joodse kinders onder twee jaar dood, net vir 'n geval waar iemand is wat gebore geword het en 'n koning geword. Dis as jy selfsugtig moet is, as jy optree in jou eie belang, en dan natuurlik die Jode self, is so selfsugtig. Wie iemand in die midde verskyn wat sê hy is die seun van God, toe was hulle nie. Hulle is dan die kinders van God. Hulle is dan die volk van God. Hoe kan hy sê hy is die seun van God? Hoe kan hy sê hy is die gesalfde? En uiteindelik het die Jode ook vir Jesus gekruisig. Nie ook nie, hulle het hom gekruisig. So daar is baie mense in die Bybel wat nie geesvervuld opgetree het, wat selfsugtig opgetree het. Maar hierdie disippels
van Jesus Christus na hierdie dag, na Pinkster. Toe voor Pinkster het hulle ook maar baie daghartig opgetree. Dink maar aan Thomas wat nie wou geglo nie. Dink maar aan Petrus wat Jesus verloon het. Daar het baie disippels baie swak opgetree. Almal van hulle weggehardloop toe Jesus gevang is om gekruisig te word. Almal weggehardloop behalwe Johannes, klein Johannes was daar. Maar na hierdie dag, toe hulle die Gees gekry het, het hulle besef, dit gaan nie oor jou om iemand te word nie. Gaan oor hoe belangrik jy word nie. Gaan of jy die getuie vir God kan word. Nie net om die story te vertel nie, maar om dit te wees wat God in jou ingeskep het, om te word wat God wil hê jy moet wees. Of het 'n goeie onderwyser is, het 'n goeie boekhouer is, of 'n goeie apteker, of 'n goeie dokter, of wat God jou geskep het om te wees, om jou doel uit te lewe, want dis wat God wil doen. Hierdie disippels het dit begin verstaan. Na hierdie Pinksterdag het hulle begin verander. Hulle het volgens oorlewering het een van hulle tot in Indië gereis. Die andere ouders in Afrika toe gegaan. Paulus self het in Asië ingegaan, in Europa ingegaan. Hulle het die hele wêreld aan die brand getrek. Nie gepreek soos ons dink preek nie. Hulle het getuig van die groot dinge wat God gedoen het, en oor wie God is, en dat Jesus die werklike Messias was en dat hy lewe. Hulle het die wêreld verander omdat die Gees uitgestort is. Vandag leef ons met die krag van die Gees. Die Gees het ons deelagtig geword. Soms is daar teleurstelling met die Gees, want ons is selfsugtig. Ons is besig om ons naam te maak. Ons word by iemand of by iets. Maar die Here vergewe ons, want hy is nederig. Die Here is nederig. En hy wag vir haar sekondes na minute, wat hy bereid is om te getuig van sy daad. Dan doen hy nie sy ding. So weet het, so ons sien die Pinkster vier, gaan het nie oor ons wat belangrijk is, kerk wat belangrijk is, die kerk wat naam gemaakt, het gaan oor God, wat lewendig is, wat ons voorsiener is, Jesus wat die ware Messias was, die offer wat gebring is, die ewige lewe wat daar voor ons leef. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet, U is 'n nederige God. U, dat die Heilige Gees deel word van ons as mense. En as ons nederig vind is, Here, dan begin die Gees ons gebruik as 'n getuie. En as die Gees ons gebruik as 'n getuie, dan groei die Koninkryk van God. En dinge raak beter, en die wêreld word beter. Maar as ons ongehoorsaam is, Here, dan wil ons nog 'n naam maak, en ons wil nog iets wees, en iemand wees, en iets groot wees. Maar help ons, Here, om te besef, die Gees sal ons voorspraak wees, die Gees sal ons helper wees, as ons net nederig kan wees, en diensbaar kan bly, die Koninkryk van God. Ons bid al die dinge, want ons weet die genade en die liefde is baie groot, en ons leef daarin, bid het in Jesus se naam.